Wat wag er jou heeltemal? Jy moet my nie so laat skrik nie, man. Snork so hard tot die haie kry hoor. Weet gaan vir wat ons so vroeg hier moes kom wegkruip nie. Hoe anders dink jy gaan ons daai babietjie gevang kry, hè? Ja, man, maar sê nou net Ja, dat ons wag ons kans af en dan het ons hom. Maar sê nou hulle kom nie. Sal elke dag vir hulle kom wag. Hulle gaan hulle dood skrik. Ek hoor hulle. Ja, hulle is almal hier. Nou moet ons net ons kans afwag. Het ek nie nou na iemand wil lag nie? Ek het niks gehoor nie, Nonnie. Ek ook nie. Ja, jong, dit was dalk die ou geelheks. Ag, ek sê jy verbeel jou allerlei dinge. Wat sal die geelheks nou op ons strand kom soek, Heksie? Hoe moet ek weet? Gaan ons sandkastele bou, tannie liewe Heksie? Goed kwaai babatjie. Ek sê jy sê alweer verkeerd. My boetie se naam is Klein Kwaadjie Kabouter. O ja, ek het 'n bietjie vergeet van klein babatjie. Ons moet eers ontbyt eet voor julle sandkastele gaan bou, Heksie. O, dis 'n gawe plan. Ek is vreeslik honger. Ai o, ek moet iets gaan haal wat ek vergeet het. Wat is dit, Heksie? Dis 'n verrassing. O, ek hou nogal van verrassings. Ek sien julle net nou weer. Wat sê tannie liewe Heksie? Kom gou terug, Heksie. Kan ek nou maar in die sand naby die watertjies gaan speel, Boetie Kwaadjie? Jy kan net nou gaan, Boetie. Ons moet eers eet. O, Nou is dit ons kans. Die kleintjie is alleen. Jy weet nou wat jy moet doen, hè, domkop. Ja, man. Ek moet jou help om hom op jou besem te kry. Ja, anders val ek van my besem af. En wat van my? Jy vlieg weg en ek bly agter. Sê nou hulle vang my. Jy kan mos vinnig hardloop, onnoosel. Toe kom ons mos tyd. Maar loop tog net sag. Ja, goed. Ek het jou. Ek het jou. Los my. Los my. Ek het hom. O, dis die geel heks en 'n gifappeltjie. Ek het mos gesê ek hoor iets. Kom, ons moet hulle keer, hulle wil my boetie steel. Bly net waar jy is of ons gooi die kleintjie in die see. Maar wat wil julle met hom maak? Hy's net 'n babietjie. Ons gaan hom by julle koning ruil vir julle silwerroos. Ja, en dan is dit tog klaar praat met julle, want dan behoort die silwerroos aan gifappeltjie land. Wat kan ons nou doen? Julle kan niks doen nie. Toe kom jou klein kluts. As het jy heks nou net hier was, ja, ons hulle gekeer het. Ai, wat maak julle met kwaai babatjie julle O, stoutens? gats, kyk, daai reuse ruspe. Dis heksie, sy is net sy het gekom. Sy het O, Wag, vat my saam. Jy kan nie ook op die besem klim nie, hol weg, onnoosel. Heksie, heksie, jy het gekom. Heksie. Wat se klere het heksie aan, hè? Help my, liewe heksie, help, ek word gesteel. Ek gaan jou vang, ou perse. Dit sal die dag wees en ek is nie pers nie, ek steel. Weg is ek. Oh, kom terug jou klein klets. Ai o. Jy het my gevang, tannie liewe heksie. Ja, ek was 'n bietjie slim. Julle sal weer van my hoor. Gaan weg jou ou narie. Kom ons gaan nou jou boetie toe, kwaai babatjie. Heksie, dit was wonderlik. Baie dankie dat jy my boetie gered het, Heksie. Ag, dit was sommer niks nie, kwaadjie. Maar hoe hou julle van my baai kostuum? Dis my verrassing. 'n Baie kostuum. Is dit wat dit is? Dis die snaakste bykostuum wat ek nog ooit gesien het. Sis, julle hou julle alweer snaaks. Nee, Heksie, dis baie interessant. Waar het jy dit gekry? Dit was my ouma Lavinia se. Julle lag vir my ouma se baaibroek. Nee, Heksie, hulle lag maar net omdat dit so 'n lekker verrassing was, nee, julle? Ja, Heksie, dis waar wat Robbie sê, dit was 'n verrassing. Ja, ek was nog nooit in my lewe so verras. Dan die liewe Heksie se streepiesklere is vir my baie, baie mooi, hoor. Ai, dankie, kwaai babetjie. En ek wil nou nie snaaks wees nie, maar ek is die enigste heksie wat ek ken met 'n streepies baaibroek.